So ons vandag hierso by Yslike Ninja. Gewoonlik is hulle so klein, maar in ons geval gee hulle vir ons die grootstes. Ons gaan 'n bietjie die dissipline van ninjutsu uittoets. En ek dink dit gaan heerlik wees. Ek kan nie wag nie. Ja, ek het nou met van hierdie ouens gechat en 'n bietjie uitgevra oor ninjutsu en dit is nie speletjies nie. Nou ek is bly ek is die eerste man die koe aan die beurt. Tap nou uit. Slaaptyd. Ek kon nie sy gesig sien nie, so blou is daai mat gewees. Ek ken die toertjies. Sou weer try. Ja, uit die blou tyd hè. Sjoe. Maak so 'n goeie ninja en hardloop. Ek moet net kyk hier. As hy fikser was, kon hy meer gespartel het. Ek dink nog ek is in 'n right spot en toe oeps. Nico is gewoond om onder te wees. Dis hoekom hy so onfiks is. Jy moet bo wees. Stamina. Nee. Wat? Hierdie ouens kan jy doen dit dan doen hy dit. Doen jy dit dan doen hy dit. Jy kan nie wen nie. Wees regtig, Lilo Boy was nog lewendig. En hy sou dit geniet het. Hy is 'n bees, hy het 'n gorilla en 'n tier op sy arm. Ja, wel, ons sal kyk hoe fight hierdie gorilla en tier teen jou. Ek dink Lyle Boy gaan binnekort weer terug wees. Na al daai tandjies waai. Ek het 'n been lang. Okay. Het jy my nek gehoor? Dis 'n nuwe rekord. Roos jap nog die hele dag. Sien nou oor gorillas en goed. Kry dit, hè. Nou moet ek weer teen hom try fight en ek kan nie eens op my been staan. Ek sou binne met Bessie wind gaan wees nie. Wat gaan jy nou doen? Ek geniet dit. Is hy in? Soos of hy so met 'n hamster speel. Dan hoor jy Hy kan maar sommer uitgaan hoor. Okay, Henk is 'n groot hou. Kyk hoe vinniger hom opgelok kry. Henk moenie byt nie. Ek like daai geluide wat Henk maak. Klink vir my hy het 'n maagprobleem by ons. Heel Heerlikheid. Knak iets nou. Knak amper sy nek. Ek weet nie eens wat nou gebeur het nie. Maar eers het ek regtig nie gesien wat gebeur het nie. En nou gaan ek my oë oop hou. Daar is nie die liefdevolle drukkies wat by jou ma kry nie. Hy kry net klink of hy spoeg. Bars my f***ing wang amper.